sê vir my, ken jy die spoon game? Kom ons speel die spoon game. Wees daar net game. Gee my my lepels. Laat jou wys hoe verduidelik hoe werk dit. Kom sit nader. Draai weer jou lyf so na my toe. Ek vir jou van my mond, breek my jou kop. En ek slaan jou in die kop. Ok? Ja? Nou skryf ek aan die hardste slaan. Sit net lekker stuif. Stuif. Nee, maar jou tamme is bietjie soos 'n krokodilse. Nee. Ok, so dan sit ek my kop af en jy slaat met geweld. Ok? As jy game, ok, kom op. Jy kan jou lep om my eten. Ok, kop af. Alright. 1, 2, kom maar hier. Alright. Nou jou na. Nee, dit is 'n pap, oukie. Nee, dit is 'n pap. Kom ek wys jou hoe word dit gedoen. Kom ek wys jou. Sien jy hoe my wys jou? Sien jy hoe? Jy moet dit probeer. Probeer weer. Probeer weer. Jy moet hom klap, Dawie. Moet sien en reg in jou bekker. Hy loop nie aan. Laat dat niet. Kom maar bij je, laat dat niet.